Welkom terug, oordenking tyd en ons is in Johannes 16 besig om te kyk na dit wat Jesus vir sy disippels geleer het oor sy wederkoms, sy weggaan eers sy wederkoms en ook oor die Heilige Gees saam met ons werk. Maar kyk net hierso, Johannes 16 vers 28. Ek het van my Vader af na julle mense toe gekom. Nou gaan ek van julle af terug na my Vader toe. Hierdie is so kort sinnetjie, maar dit is ongelooflik amper wil ek sê oor dit wat hier gebeur. Jesus het sy goddelikheid opgegee en mens geword soos ek en jy. En baie keer glo ons in God se en Jesus se goddelikheid, maar ons glo nie daarin dat hy totaal en al mens geword het nie. En ons moet in al twee kan glo om werklik te verstaan wat hy vir ons kom doen het. So Jesus gee sy mag, sy krag, sy goddelikheid alles weg en op en hy sê ek gaan af en ek word mens soos ek en jy. Presies dieselfde dinge deurgegaan waardeur ek en jy gaan, dinge wat ons hom gepla het en hom getoets het en so aan, al hierdie goed, en hy het net nooit gesondig nie, maar hy was mens, soos ek en jy, en ek dink dit wys hierdie liefdesdaad net nog meer, dat hy so groot prys, sy goddelikheid prys gegee het, afgekom aarde toe het, en toe weer teruggegaan het na sy Vader toe, om plek vir ons voor te berei, sodat wanneer ons weer kom haal, dat daar plek is vir ons, en dat die hemel voorbereid is vir ons om, en genoeg kamers is vir elkeen van ons. So dit is 'n wonderlike gedagte om te weet, so belangrik is ek en jy vir hom, en vir God, en vir die Heilige Gees, vir hierdie drie eenheid, dat hy sy seun gestuur het, en sê, word totaal en al mens, word een van hulle, en wys vir hulle, hoe om hierdie lewe te leef. Yes, dit is 'n wonderlike gedagte, en ek wil, jy moet sommer saam met my gebed net hieroor dink. Here, dankie dat jy mens geword het. Dankie dat ons hier vandag hier sit en dink, ja, maar as hy net verstaan het waartoe ons gaan, jy weet precies waartoe ons gaan. Jy weet precies elke uitdaging wat ons het, elke versoeking wat ons het, want jy was mens. Jy het mens geword en het hierdie aarde bewandel soos ons het doen vandag. En dankie dat dit 'n werklikheid is vir ons en dat ons weet, maar daarom verstaan jy nog heeltemal hoe ons voel en hoe ons dink en daarom kan ons begin glo en dat jy die wete het van wat in ons lewe aangaan. Dankie vir hierdie groot wonderwerk wat jy kom doen het, hierdie liefdesdaad wat jy kom bewys het, deur mens te word vir ons. En dankie dat ons aan hierdie hoop kan vashou, dat U weer gaan terugkom om ons te kom haal. Ons prys U, ons eer U, ons dankie. In die wonderlike naam van Jesus. Amen. Lekker dag verder en weet, dit waardeur jy ook al gaan vandag. Jesus het dit ook ervaar en ook beleef en hy het antwoorde vir jou hoe om dit te hanteer. Mooi bly. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.